Hallo en welkom hier by Farmspace, AGRI Baler Challenge 2020 Swartland. Eerste ding, hierdie hele storie is virtueel ook beskikbaar. Klik die linkie bo of hier onder en dan gaan loop jy hier rond. Loop hierdie plek, cool. Kyk al die balers en so voort. So okay, Krone Comprima F155. Philip Oosthuizen gaan my meer vertel. Philip, hoe lyk dit? Goed om jou André. Nee, doodstil rustig, die dinge hardloop. Ja nee, wat hy loop mooi. Hy loop mooi. Hierso is nou julle kom ons sê die premium fixed chamber, as ek dit so kan noem. Ja, nee, jy kan hom maar so noem. So vertel my gou 'n bietjie meer van die F155. André, die baler is nou net so onder, ek wil amper vir jou sê so amper onder 'n big pack baler. Hy word geklassifiseer as 'n fixed chamber baler, maar jy kan sy baal groottes verskillend maak. Hy kan enige iets van 'n 2.25 baal maak tot 'n 1.5 meter baal, maar dis meganies verstelbaar, nie uit die kajuit uit nie. Okay, ek wil net sê maak so van 'n 1.25 tot 'n 1.55. Ja. Okay, ja. 6 verstellings waar jy kan elke 50 mm kan jy jou baal groter maak. So jy kan kies volgens jou behoefte, as jy moet vervoer of verkoop, wat jy moet maak met die materiaal, kuilvoer, hooi, kan jy jou baalkeuses daar volgens maak en ja, dit is nogal ek dink 'n groot pluspunt van die baler. Jy dan my klein bietjie leeway of leeway as ek dit so kan stel. Ja, maar op die einde van die dag, dis nie dat hy 'n vaste kern het nie, hy werk nog steeds op dieselfde prinsip. Jy kan net daai size 'n bietjie varieer. Ja, jy kan jou size verander volgens jou behoeftes. Nou kom ons begin hierso by die power take-off, kom ons sê van die PTO af, dan gaan hy hier bo na hierdie radkas hier toe. Van die PTO af, ja, gaan hy ook hier in 'n T-radkas in, wat hy dan aan die een kant jou rotofeeder en jou baalkamer aandryf en aan die ander kant en dan jou pick-up en jou rollers ensovoorts wat in die baalkamer is. Nou, die aandrywing daarvan doen en jou bindmeganisme. Nou as ons kyk na die pick-up, ek nou bes probeer om hulle mooi hier te wys. As julle daar kan sien, hierdie ding het so snaakse, ek wil sê het 'n spiral patroon hierso op die pick-up tande. Hoekom is dit? André, dit is ek al voorheen ook gesê het, dis maar alles maniere, Krone soek altyd maniere om hulle masjiene so effektief kapasiteit so hoog as moontlik te maak met die minste moontlike insette van vooraf. Wat hulle hier gekry het, hulle die pick-up tande, ek dink as jy onderin gaan kyk, kan jy dalk beter sien. Het hulle in 'n, ek wil amper sê in 'n avagaar vorm gesit. Ja. En dit verhoed dat die pick-up in een beweging op die hele wyte materiaal optel. Hy tel dit varierend op oor die wyte van die pick-up en dit maak dat die pick-up ook nie so swaar werk nie. En dit dan dat jou kraginsette laer is. En ek neem aan hy vat hom ook dan meer egalig wat die vloei van die voer binne in die baler inval. Ja, hy gooi nie soos 'n mens kan sê pakkies in die baalkamer nie. Hy vat hom uniforme vloei in saam met jou roller hier voor wat die materiaal vashou op die grond en sorg dat dit nie bulldoze, soos ons dit noem, bulldoze tussen aanhalingstekens. Hierdie harktande wat die materiaal op die pick-up vasdruk. En dit alles hier is verstelbaar ook. Met jou ketting hierso, jou wielietjie se hoogte vir jou baalhoogte van die grond af. So alles is verstelbaar en beheerbaar volgens jou ry tipe. En dan sê vir my die router wat daar binnekant is, wat is spesiaal aan hom? Die router doen dieselfde werk as op ons Fortima. Hy help met die invoer van die materiaal. Hy sit tussen die pick-up en die baalkamer. So hy help ook met die invoer van die materiaal. Op die Comprima balers is jou opening en jou spasie met jou rotofeeder natuurlik baie groter. Ek dink is omtrent 100 mm groter, so hy kan dikker rye met meer materiaal met gemak invoer in die baalkamer. Hulle kan deurtrek. Ja. Kom ons kyk gou hier op die kant, maak gou 'n bietjie oop al dat ek sien wat gaan hier. Ons maak hier oop. Wat gaan hierso aan? En as ons dan by die business end kom aan die agterkant, sien hoe loop hy daarso. Dieselfde is ook met die baler. Sou hy vaslaan en jy 'n gereedskapstuk wat jy die baler kan verkeerd omdraai om die prop uit te kry. Maar hy het 'n dropfloor ook, sien ek daarso. Die een het nie 'n dropfloor nie, hy is toe. Jou multicut. Jy moet die cutter in het 'n dropfloor. Okay. Wat jy die olies uithaal en dan die materiaal kan deurvoer. Right. En dan soos jy sê, hierso basically neem ek aan as die aandrywing. Kom jou aandrywing wat dan na jou roller toe gaan onder en jou pick-up se aandrywing. Hier sit jou hele bindmeganisme.
met al sy lewers so goed vir jou invoer van jou net om jou baal te bind. En dan sê vir my, ek neem aan, jy is ook dan die auto Die lubrication. auto lubrication, hy kry mos ons die olie van die ander kant af, hier verdeel hy na al sy punte toe en die ander kant gaan ook so, noem het nou maar manifold. Nou oké, kom ons kom hierso waar dit nou regtig anders te raak. Ja. Want hier is julle heeltemal anders as die ander vaste kamerbalers. Ja. Verduidelik my gou, hoe werk die meganisme en as die voer inkom, hoe begin hy die bal basies vorm? Ons het dieselfde beginsel as by ons Comprima, jou onderste roller en hierdie roller wat jou starterrollers is, wat die materiaal, die dryf van die materiaal aan die gang kry, hy kom hier in, die materiaal. Jou balkamer is besit toe, so jou onderste sletse sit hier en hy begin onmiddellik die materiaal draai, die oomblik wat dit begin in die balkamer inkom. Die tweede roller wat hier sit, is meer te doen met jou netbind. Ja, Want daar sit nog 'n roller, so jou net as hy hom invoer, kom tussen die twee rollers deur. En dan kom hy in die baal in en dan vat die materiaal hom en hy bind hom toe. ek is met jou, dan gaan hy nou daar. Ook dis 'n belt en sleds, endless belt, so die belt het nie einde nie. En ons het omtrent 21 kontakpunte te alle tye op die baal. En dit help veral met jou koringstrui wat 'n gladde materiaal is, laat hy hom ordentlik Dit help draai. ook baie dat ons nie balstilstand kry nie. Jy kan reg deur die Jy dag. kan deur die kan dag aan- baal, jy kan aangaan met jou balery, Nou, temperature, hy En baal. ek moet hom nou weer gooi, want jy het net nou gesê, 'n Fortima as hy kitlak, dan sy reg. Hierdie ene moet nie kitlak. Hy moet nie klakke nie, hy kan klakke, dan as hy 'n foutjie. Dis daar 'n probleem. En ek neem aan dis maar die baal versus die band versus die ketting, die bel. Ja, dit is die enigste rede hoekom hy stil is. Dis ook nie 'n heeltemal totale geslote balkamer soos wat jou Comprima is nie. Maar as jy nou die sletses vat en jy sit hulle teenoor mekaar, dan is daar regtig baie min spasie tussen hulle waar materiaal kan uitgaan, soos lucernblare ensovoorts. So hy hou ook sy materiaal baie goed binne in die balkamer. En dan net vinnig hierso kan jy nou jou messe ook insit. Jy kan hier ook 'n meskas, hy kan 'n messe inkry, 'n multicut inkry, alles. Die hele En dan het soos ek net nog maar gepraat het, hy het dan 'n drop floor, so as jy insluk, dan laat sak jy die vloer en hy vat die materiaal deur in die balkamer. Dan sy uit. En dan die Ja. balkieker hier agter, maar net om Hy die rol bal ook. weg te rol. Bal weg te rol. Nou kom ons ja. kom hier by die ander kant. Ek was nou skieurig om te sien hoe lyk hy hierso. Sê, Alright. So hier het jy ook net Ja. een groot aandrywing eintlik. net een groot ketting wat ook hier van jou hoofradkas afkom. Wat jou balkamer, die belt en die sletses aandryf en dan jou boonste roller. En hier sit ook deel, hierdie fyn ruitjies wat julle hier sien. Wat jy hier sal sien, is ook deel van jou bindmeganisme se rollers. So dit is maar basies So dit. dis dit. Ja, so ons het Kettinge, onderhoud, laag. Is ons het nie relatief veel om laag. te bespreek op hierdie Ja. kant nie. Nee. Nee. Een groot ketting. Ook sy olie tankie, olie pompie. Hy dinge. So sê vir my, julle het nou home ground advantage hierso, nê? Ja. Jy verstaan die koringstrui en al die goeders. Ja. Ek het nou met die een nou gepraat en sê wel, dis die eerste keer dat hy koringstrui bal, so dit gaan interessant wees. Ja, dit is. Kom ek sê vir jou, koringstrui in die Swartland, met hierdie hittes wat ons hier kry, is nie gemaklik nie. 'n interessante besigheid. Ja, die voordeel wat ons natuurlik het, Andrei, as ek reg kyk, hierdie struier is met skitterstropper gebaal en dit maak 'n groot invloed op die vermoë en kapasiteit van jou baal. Maar hoekom? Teenoor hy's lang strooie nog. Yes. Hy's nie kort en fyn opgechop soos op jou Axle Flow stroppers nie. Wat is die maklikste om te bal? Jou skitterstropper strooi. Ja, die Axle Flow dink ek gaan interessant Hy sal baie interessant wees dit. Wel, Maar ja, ons baal hulle almal. Ons baal beide. Baie dankie en geniet hom. Right, so Philip Oosthuizen, Comprima F155. So ons sien hoe doen hulle hierso met Total AGRI Baler resies en onthou ook net dat hierdie hele storie is virtual, so jy kan klik die link hier bo en onder en dan kom kuier jy vir ons hierso. Awesome. Dis hierso van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.